Goeiedag broers en susters. Baie welkom by die afskeidsdiens, by die dankdiens, die roudiens van oom Keith Lou. Dankie vir elkeen wat besluit het, hulle gaan vandag die tyd afstaan om vir hom te kom groet. Dankie vir almal wat vandag hier is vir die naasbestaandes. En ons wil ook dankie sê aan die Here wat ons weet vandag hier is. Ons dink vandag aan oom Keith Douglas Lou wat geleef het van 5 Oktober tot 14 Augustus 1955 tot 2023. Hy laat sy eggenoot agter, Theresa Lou, sy kinders Jacqueline, Keith, Trevor, Martin, Kevin en Bianca. Kom ons dink ook aan hulle in die dae wat kom. Voordat ons uit die Here se woord uitlees, vra dat ons weer saam sal bid en dat ons vir die Here sal vra om vir ons inspirasie en hoop te gee vandag. Ons Here, ons drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dit is vir ons onaangenaam om onder hierdie omstandighede by mekaar te kom, maar dit bly vir ons 'n voorreg om te weet dat as ons nou uit die woord uitlees, dat U met ons daardeur sal praat. Ons weet, U Gees wat ook binne in ons is, sal ons help verstaan wat ons lees. Ons bid daarom, dat wat ons vandag hoor, dat ons dit deel sal maak van ons lewens, dat dit sal wortel skiet in ons harte, en sal vrug dra in ons optrede. Amen. Ek lees vandag vir ons uit Psalm 118, ek lees vir ons vers 19 tot hier by vers 24, en ek het dit op bladsy 635, maar dit is ook in die begrafnisbriewe. Maak vir my die poorte na geregtigheid oop. Ek wil daardeur ingaan. Ek wil die Here prys. Dit is die poort na die Here, regverdig is, mag daardeur ingaan. Ek wil U prys, omdat U my geantwoord en my te hulp gekom het. Die klip wat die bouers afgekeer het die hoeksteen geword. Van die Here het dit gekom. Dit is 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons juig en ons in hom verheug. Ons lees net tot sover. Mag die Here elkeen seën wat die woord hoor en ook daaraan gehoor gee. Psalm 118 is een van daai psalms wat ons nie weet wie dit geskryf nie, ons weet nie presies wanneer is dit geskryf nie. So daar's 'n klomp vrae rondom hierdie lied. Dis nie soos met baie ander skriflesings waar ons sou kon sê, maar dis wat met Jannie se lewe gebeur het, dit was op hierdie tyd geskryf. Sannie het hierdie uitdaging gehad in haar lewens nie. Nee, dit is 'n totale vreemde, geheimsinnige psalm. Maar tog weet ons ook dat daar 'n paar leidrade is wat ons kan aflei as ons na hierdie psalm kyk. As ons 'n bietjie teruggaan, lees ons in vers 5. Ek het in my angs geroep, Here. Ons lees in vers 10 en 11, amper 'n herhaling van dieselfde gedeelte. Ek was omsingel gewees deur allerhande nasies, maar in die naam van die Here kon ek hulle afweer. En dan kry ons hierdie fantastiese gedeelte in vers 13. Julle het my hart gestamp dat ek moes val, maar die Here het my gehelp. Ek dink is wonderlik. Ons het half die agtergrond dat wie ook al dit
saamgestel het, dit geskryf het, aan die verloorkant was van 'n veldslag. Daar was allerhande verskillende vyande gewees, en hulle moes eintlik die stryd verloor het. En toe, op 'n wonderbaarlike manier, het God vir die spreker uitkoms gegee. As ons dink aan oorlog, soos wat ons met te doen het in Psalm 118, dan was ek al baie bly, Suid-Afrika was nog nie in my leeftyd in 'n oorlog betrokke gewees nie. Behalwe dat ek dink ek sou 'n baie swak soldaat gemaak het, is oorlog nie soos 'n bordspeletjie waar een mens wen, een mens verloor, en dit is goed so na die tyd nie. Oorlog is nie soos waar jy stoei met 'n vriend, hulle sit jou onder, en jy kan maar bes gee, en dan is die geveg klaar nie. Oorlog is lewe en dood. En vir oom Keith was die laaste paar jaar van sy lewe letterlik 'n stryd van lewe en dood. Ek het nie vir oom Keith baie goed geken nie, maar ek het hom goed genoeg geken om te weet, hy het nie 'n maklike lewe gehad nie. Toe hy nog baie jonger was, toe het hy sy lewensmaat verloor. Hy het kinders gehad, en soos elke ouer, het hy ook die spanning gehad van om seker te maak, hy sorg vir hulle die beste wat hy kan. En dan in die laaste 2 jaar, het hy ook die stryd gehad met sy eie gesondheid. Ons is nie geneig om aan die dood te dink as 'n verligting nie. Dis juist dit wat ons bedreig, dit wat die dood nader bring, wat maak dat ons verligting graag wil hê. Die dood is baie keer die teenoorgestelde van verligting. Maar ek wil nogtans vir ons graag die volgende moontlikheid voorhou. Oom Keith het my al 'n paar keer vertel hoe lief hy daarvoor is om in die tuin te sit of op die stoep te sit en dan te kyk vir die natuur rondom hom. Te kyk vir die voeltjies en hoe hulle rondgaan, hoe hulle beweeg, al hulle verskillende kleure, hulle verskillende geluide. En ek het maar aangeneem, oom Keith is lief vir die natuur soos wat ek lief is vir die natuur. Daarso is 'n oulike diertjie. Kyk hoe mooi lyk die wolke vandag, en ons kan alweer sien hoe die seisoene besig is om te verander. En sodra ons dit gesê het of gedink het, dan beweeg ons aan na die volgende afspraak of die volgende vergadering. Ek het gedink hy was lief vir die natuur soos dit. Maar hy het regtig die natuur beleef, hy het dit omarm. Hy was lief vir visvang, hy het op wafferse staptoere gegaan, en soos wat hy ouer geword het hy gereeld net gaan sit in die stoep, net om in die natuur maar net te wees. Hy was regtig baie lief vir die skepping gewees. En ongelukkig, soos wat hy siek geword het, was baie van hierdie vreugdes van hom geleidelik ontneem. Sy hartkwal was 'n baie selfsugtige, gulsige siekte gewees, wat al hoe meer van hom gevat het. Hy het soveel van sy onafhanklikheid verloor, en hy het al hoe meer sorg benodig. En ek kan my nie indink hoe dit is om daai gedeelte van jouself te verloor nie. Dis ook dan natuurlik dat dit ook iets eis van 'n mens se gemoed. En tog het hom Keith hierdie wonderlike donker sin vir humor gehad. Ek het vir hom gaan kuier kort voordat hy in die hospitaal opgeneem is, en hy het hierdie seer persmerke gehad op sy gewrigte en op sy bene, en sy oë was pers gewees want hy het geval. Dan sal hy vir my sy maarmerries wys en sê, kyk, ek het skubbe soos 'n akedus, maar my vrou is nog steeds lief vir my. Toe hy die eerste keer in die hospitaal beland het, onlangs vir sy hart, toe dan nie vir my gesê hy het hartprobleme nie, hy het vir my gesê daar's fout met sy pompie. En toe ek nou uitvind, wat is hierdie pompie,
Toe het ek onvanpas hard gelag, toe ek na die betekenis daarvan uitgevind het. Hierso is hierdie man, hy kom nou net uit die hospitaal uit, hy praat van sy pompie en ek lag my bas af hiervoor. Nie baie gepas nie. Maar dis ook wat mense doen. Mense maak grappies want hulle wil nie hê jy moet hulle bejammer nie. Mense maak grappies want hulle wil vir jou dit ook so gemaklik as moontlik maak en die lym so bietjie lig. Maar dit verklap ook iets van 'n stryd van die gemoed. Ons maak baie keer grappies want ons is ook maar benoud, ons is ook maar hartseer op ons eie manier. Nou, Psalm 118 het 'n militêre agtergrond, maar dit word nie net in die kerk in tye gelees van oorlog nie. In die Joodse geloof is Psalm 113 tot Psalm 118 deel van die psalms wat hulle lees, soos wat hulle voorberei vir lentetyd. Dit is 'n simbool van nuwe lewe en van hoop. In die kerk lees ons dit dikwels met Palmsondag, waar Jesus ontvang word as 'n oorwinnaar, of ons lees dit baie keer met Paasfees, nadat hy reeds die magte van die dood en van die bose oorwin het, vir altyd. Jesus self verwys ook na die bousteen waarvan ons lees hierso in vers 22, as hy van homself praat. In die oorspronklike konteks het dit waarskynlik iets soos die volgende betekenis. My vyande het gedink, dit is klaar met my, hierdie klip wat uitgegooi is, maar toe het God hulle gewys. Toe het ek die hoeksteen geraak. Toe was ek meer stabiel, meer gevestig as enige iemand wat my ondergang gesoek het. En dan gebruik Jesus dit op 'n ander manier. Jesus sê ja, hy was deur 'n klomp mense verwerp, mense van sy eie volk, maar hy sal sy oorwinning behaal. En dit is toe presies ook wat gebeur het. Die soldaat of die vegter van Psalm 118 het lewendig uit die stryd getree, en alhoewel Jesus nie lewendig van die kruis afgekom het nie, het hy wel die grootste oorwinning behaal wat 'n mens moontlik kon. Ons het ook 'n snaakse verwysing na die poorte van geregtigheid. Nou, dis 'n vreemde frase vir ons. Wat kan hierdie poorte tog nou wees? Dis waarskynlik hierso 'n verwysing na die deure van die tempel. Die soldaat was gelukkig oor hierdie oorwinning, hierdie onverwagte uitkoms gewees, en hy het toe daar gaan offer om vir die Here dankie te sê. Maar as ons vandag dink aan die laaste deure, die laaste ingang wat ons sien, dan is dit nie die deure van die hospitaal of die hek van die lijkshuis nie, maar dit is die huis van ons God, daar waar ons vir oulaas tuis kom. Ons sou kom vra, wat is meer van 'n uitklophou as die dood? Wat is meer finaal as jou laaste asem? En ons gesonde verstand sal vir ons sê, maar niks is meer finaal as dit nie. Maar ons geloof sê vir ons, nee, God het die laaste sê oor ons lewens. So ons moet nie vandag dink aan die dood as die laaste keer wat ons oorwin was nie, maar eerder aan die laaste keer wat ons oorwin het, waar ons tuis kom by God, en ons weet, in God se volle teenwoordigheid, is daar nie siekte nie, daar is nie hartseer nie, daar is net liefde. 'n dag soos vandag is nie regtig vir die een wat oorlede is nie. Veral na so 'n lyding wat oom Keith gehad het nie. Dis vir die mense wat agterbly. Dis vir die mense wat na hom gaan verlang, en die mense wat wonder, maar hoe lyk die pad vorentoe nou? En ek wil graag vir ons op nog 'n versie wys, die laaste vers van vandag se skriflesing. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons juig en ons in hom verheug. Nou die rede hoekom ons dit vandag lees,
en ek het dit eers baie onlangs uitgevind, is dat as oom Keith en Teresa 'n argument gehad het, dan het hy dit vir haar gesê. Laat ons gelukkig wees, dis die dag wat God gemaak het, laat ons nou nie verder beklei nie. En hy het dit vir haar in Engels ook gesê, this is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in him. En sonder dat hy dit geweet het hy vir my ammunisie gegee volgende keer as ek in my eggenoot bietjie vas. Dis wat ek vir haar gaan sê. Maar dis 'n ongelooflike wyse manier om te lewe. Ek het in die week wat nou, ek het in hierdie week ook geleer, dat ons breine op 'n baie interessante, vreemde manier werk. Is regtig so. Ons is 3 keer meer ingestel op bedreigings, as wat ons is op belonings, as wat ons ingestel is op positiewe verwagtings. En dit het ons oerouers, wat in die bos geleef het, baie gehelp. Hulle moes die hele tyd uitkyk vir roofdiere, en vir giftige plante, en selfs vir ander stamme. Maar as hulle klaar met die bedreiging afgereken het, dan het hulle ontspan. Dan was hulle rustig gewees. En ons doen vandag nuwe soorte besigheid, ons het nuwe soorte sosiale situasies, maar ons brein werk baie keer nog presies soos die oermensin gewerk het. En die verskil is, as ons voor 'n moeilike vergadering staan, of as ons 'n lelike boodskap op sosiale media kry, dan is ons liggame outomaties daar waar die oermensin was. Dan is ons dadelik gereed, of om fisies te veg, of om letterlik weg te hardloop. En dit veroorsaak allerhande soorte kroniese probleme, en dit maak dit ons lewensgehalte baie, baie sleg is. En een van die maniere, hoe ons hierdie gejaagdheid kan inperk, kan ons vind in vers 24. Dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons verbly in hom. Elke dag is anders. Elke dag bring sy eie seën, partykeer ook sy eie vloek. Maar ons is so geneig, of om te ver in die verlede te lewe, of om so ver in die toekoms in te spring, dat ons vergeet van vandag. Nou dis dalk vir oom Keith se naasbestaandes moeilik om dankbaarheid vandag te beoefen. En dis heeltemal te verstaan ook. Mens is nie dankbaar as mens iemand in die dood afgestaan het nie. Maar dan kan ons vandag probeer om in die oomblik te lewe. Hoe sou dit lyk? Wel, miskien is dit die gevoel van klippies of sand wat meegee soos wat jou stapstewels daaroor loop. Miskien is dit die geluid van die visvangwater, daar waar jy rustig met 'n visstok in jou hand sit. Miskien is dit al die kleure, al die bewegings van die diertjies in die tuin. Of dalk is dit daardie gevoel in jou bors of daardie stemmetjie in jou kop wat jou verseker, maar jy is nie alleen nie. Mag dalk partykeer so voel, maar jy is nie nooit alleen nie. Ek wil graag hê as ons nou die gebou verlaat later, dan moet ons rondkyk. Dan moet ons die mense sien wat vandag hier is, vir oom Keith, en wat graag sy naasbestaandes wil ondersteun. Ons moet sien dat die Here vir ons 'n nuwe dag gegee het, en dat die Here nog steeds by ons is. Ons dink baie keer op een manier, maar ons weet ook die Here werk dikwels op 'n ander manier. En dis wat so fantasties is van Psalm 118 en ook soos wat ons dit lees met Paasfees. Vir God se kinders, vir gelowige mense, is die lyn tussen nederlaag en oorwinning nie altyd so rigied of so sigbaar nie. Hierdie vegter het gedink, hy gaan nou verloor. En hy moes eintlik, maar hy het nie.
Selfs Jesus se disippels het gedink, toe hy dood was aan die kruis, hulle gaan hom nooit weer sien nie, sy beweging was 'n mislukking. Maar in daardie nood, kom wys God vir ons iets anders. Kinders van God kan wen, selfs al verloor hulle ook. Ek kan my maar net indink, Keith het reeds sy oë toegemaak, maar as hy sy oë weer oopmaak, dan is hy by God, wat vir hom die deure oopmaak en sê, jy het die stryd oorwin. Jy kan nou maar tuis kom. En dit is nie net waar van oom Keith nie. Dit is ook waar vir elkeen van ons. Ons sou hoop dat ons uitdagings en die bedreigings in ons lewens, dat ons dit ook sou kon afweer. Maar ons weet selfs al gebeur dit nie so nie. Selfs al gebeur daar iets anders. Selfs al raak ons ook siek en selfs al gaan ons ook dood. Dat God by ons is. Selfs al voel ons asof daar geen meer hoop kan wees nie, dan weet ons, God is nog by ons. God was by hom Keith gewees in sy laaste ure. Ons glo God is ook nou by hom. Maar nog meer as dit, God bly ook by elkeen van ons. As ons na die Here roep, dan kan ons maar weet, ons is nooit alleen nie. Of daar hartseer is, en of daar nog vreugde is, God bly altyd by ons. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons vreugde en ons hoop vind by God. Amen. Ons Here, ons wil graag vandag vir U dankie sê dat oom Keith nie alleen was in sy uur van nood nie. Ons wil graag vir U dankie sê dat sy stryd nou verby is en dat sy lyding nou tot 'n eind gekom het. Here, ons weet nie wat vir ons wag nie. Ons weet nie hoe dit gaan wees vir die vriende en die familie van oom Keith in die volgende paar maande nie. Almal wat na hom gaan verlang nie. Here, maar ons weet, ons is nie alleen nie. U stuur vir ons mense oor ons pad en ons weet U is by ons. So alhoewel ons dalk nie opgeruimd voel nie, alhoewel ons dalk nie opgewonde is oor die heengaan van 'n naaste nie, kan ons wel dankbaar wees dat U vir ons mense gee en dat U vir ons U teenwoordigheid gee. Mag U met ons wees in die tyd wat kom, vir al die naasbestaandes, en mag U vir hulle hoop en vrede gee. Dalk nie vandag nie, dalk nie môre nie, maar met tyd weet ons, kan hulle ook op U staat maak. Amen. For those of you who don't know who I am, my name is Jackie. I'm the oldest of Keith's children. Been puzzling for days on how to start this tribute. And what I could say that could paint a picture of who Keith really was in life. Do I tell you about his younger years in Durban, surfing, lifeguarding? Do I tell you about his army days on the border before meeting and marrying my mom, Marie, and starting a family in Edenvale? And how in 1990 he moved us all to Richards Bay, although to us kids it felt like Jurassic Park. I could then go on to tell you how Teresa joined our family and how Keith stepped in to become dad to her children, Kevin and Bianca. What I would like to tell you about is that not only was he a father to myself, my brothers Keith, Trevor and Martin, and Kevin and Bianca, he was a father to the multitude of kids, our friends, that revolved through our front door in Richards Bay throughout the years. Sometimes it felt like Germiston train station. While my mom and then Teresa were in the forefront of all of the kids' lives, Dad was always there in the background, loving,
teaching and protecting all of us kids in his own special way. While it would take far too long to read out everyone's messages and memories, there has been a common thread running throughout them all. And that many of us who spent time in Dad's house all experienced. He took us on adventures and gave us experiences that we'll all never forget, from fishing to sailing to walks in nature, taking us to Cape Vidal and teaching us how not to drown while snorkeling, or having him stop the car in the middle of the road so that he could save a chameleon. He loved all of his children. Our home was always made to feel that it was a safe place to be there and be yourself. Friends would stay for weeks, no questions asked, as long as we were safe. And due to the parental love and understanding that they received, many of those kids are now adults, and they parent their kids with the same love and understanding. And that was learned not only from my mom and Teresa, but from Dad. He was loved and he will not be forgotten by his children. I could go on and on, but I don't want to keep everybody here for dinner. So I'm going to read out my brother's tribute and then Teresa's, and end with a poem that I thought struck a chord in my heart. My brother's tribute. I'll keep it short, I'm not for speeches. I had known Dad for a while now, almost my whole life, it seems. He was my father. I'm not religiously inclined, but he was, and so I heard there were 4 rivers flowing in heaven, ones of water, wine, milk, and honey. So it seems not many places to go fishing. If nothing else, I surely inherited his humor, which to the chagrin of many who know me, great power and no responsibility. When I was much younger, he taught me many things such as camping, about wildlife, and to play outside when the rugby was on. Many lessons on topics as I grew up and applied them to my own life. Today I'm sad I cannot ask him more, his opinions and advice. I still had much to learn from him and will miss him deeply. Teresa's tribute. My dearest hubby, how to describe your simple yet complex uniqueness? I can tell countless stories of our adventure through life for the last 19 years. Together, we weathered many a storm, us against the world. There's no way to wrap you in a box, but I will try. You are a man of God and a true believer. There is no doubt about where you are right now. Generous to the point of giving the shirt off your back. You could make a mean curry, and you had the intellect that was second to none. You never complained, even right till the end. You loved nature and people watching. When we went out, you always told me how I was the most beautiful woman in the room. You were my biggest fan, documenting my cakes and bragging whenever you got the chance. My sweetheart, I could go on for days, and I promise you I will tell everyone willing to listen about your quirks that made you, you. I'm greeting you for just a time, and in his time, we will meet again. Now, as I close my eyes, I can see you sitting on the side stoop with your cap on, and hear you say, yes, dear. The poem that I'm going to end off with was just, it felt right at the time, although I don't know the name. You never said, I'm leaving. You never said goodbye. You were gone before we knew it, and only God knows why. 1,000,000 times we will need you, and 1,000,000 times we'll cry. And if love could have saved you, you never would have died. In life we loved you dearly, and in death we love you still. In our hearts you hold a place that no one could ever fill. It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone. A part of us all went with you the day God took you home. I'll say,
Hallo, my naam is Marius, ek is hier van die Kaap af. Anyways, ek is hier vir die dankie sê vir al die ander mense. Okay, ons is dankbaar vir almal wat na Kief omgesien het toe Teresa nie hier kon wees nie. Hy is Freda Kempton, LCD, Suster Marie, Tannie Leni, Stia en al die ander engele wat by so mooi versorg het. Ons sê vir julle baie dankie. Dankie vir elke oproep, boodskap en besoek. Julle almal se ondersteuning dra ons deur hierdie harde moeilike tyd. Elkeen wat vir ons kos gebring het in die tyd wat ons ma die laaste ding was waaron ons gedink het. Ons is stom geslaan en wil julle moet weet ons is dankbaarheid strek diep. Die volgende mens wil ons spesifiek bedank. En as ons nie julle naam noem nie, vergewe ons asseblief. Daar is baie spesiale mense om ons, dat ons dankies nie iemand wil uitlaat nie. Almal wat vir Teresa rondgery het en taxi gespeel het. Ons glo die probleem sal binnekort regkom. En dan ons dankie sê spesifiek vir Tannie Joan, Annemarie, Tasha en Andrei, Hester en Theo, Marianne, Suzette, Anita, Annelies, George en Helen, Ian en Lydia, Toit en Francine. En weer eens as iemand uitgelos het, asseblief, ons vra om verskoning. Dan aan Dominee Dirk, vir die baie spesiale boodskap. Kooi vir die orgelspeel en Tannie Joan vir die lieflike blomme en al die dames wat eningetjies gebring het vandag en vir die koffie en tee na die tyd ook baie dankbaar. En dis Ontvang nou die seën van die Here en gaan dan op jou pad met daardie vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees. Amen.